Nou, ons nou bij jullie geleerd vir u elke een verwelkom in die wonderlijke naam van die Heere Jezus. Dit is voor ons een baie speciale dag. Dit is Kweekskool Sondag. Nou, als gevolg van die inperkings door die coronavirus wat daar gestel is, die regering als gevolg van dit, is ons nou genoodzaak om ons Kweekskool Sondag hier bij die Kweekskool te hou. Gewoonlik sou ons nou in de gemeente gewees het en ons sou vanmôre, as alles nou normaal verloop het, daar in Sasolburg gemeente gewees het. So ons wil vir Dominee Reyno en Lucinda en sy gemeente, gemeentelede ook wat hier is, sê baie baie dankie dat hulle dit dan ook so gereël het om vanmôre hier by ons te wees. En dat hulle alles so beplan het dat die Kweekskool Sondag kan voortgaan. En dat ons ook die geleentheid dan het om vanmorgen die opname te doen zodat dit in die kerk ook vir elkeen beskikbaar is. So die Breekkerk kan ook vanmorgen vir ons sien as kweekskool en luister na ons getuienisse en luister na dit wat ons hier doen en ook na die boodskap, die woord van die Here dan luister. So daarom wil ons vir elke een wat vanmorgen hier is en vir al die gemeentes en elke een wat ingeskakel is by ons Kweekskool Sondag, wil ons vir u sê hartelijk welkom en mag die Here ook vir u ryklik kom seën met dit wat ons hier gaan aanbied. Ons wil net ook noem dat afgesien van vanmorgen sal daar dan ook vanaand getuienisse wees van ons studente wat ook so deur sosiale media beskikbaar gestel sal word op die webbladsye en op YouTube en dies meer. So baie, baie hartlik welkom en mag die Here vir ons seën. Nou ons gaan net so sit, dan gaan ons verrigtinge begin deur voor die Here te buig en dan gaan ons tot hom nader in gebed. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil u vanmôre aanbid omdat u God is. Ons aanbid u as die alleen heerser, as die ewige God, die skepper van hemel en aarde, die een uit wie alles is en deur wie en tot wie alle dinge is. En Here, ons aanbid u die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie vir hierdie besondere voorreg dat ons in die naam van die Here Jesus voor die troon van genade mag buig.
dat die Heilige Geest wat in ons harte woon en uitroep Abba Vader, ons een gemeenskap bring met die Heilige Troon van God. Baie dankie vir u genade oor ons. As ons denk aan 'n jaar wat verby is tot hier, een verwarrende jaar, een jaar met baie dinge wat skielik met ons allemaal gebeur het, aanpassings wat gedoen moes word, dan dank ons u dat u deurgedra het, ook vir ons as kweekskool. En Here, dank ons u vir die besondere inset in ons lewens en dat ons vanmôre aan u al die eer, die dank, die aanbidding vir ons harte kan bring. Dankie vir ons kerk, dankie vir elkeen wat ook by hierdie geleentheid saam met ons ingeskakel is, saam hier is vanmôre. Ons wil aan u die eer gee, ons wil vir u sê, Here, dit is u saak, dit is nie die saak van 'n mens nie. En daarom dank ons u deur die Gees van die Here, wat het so gewille dat ons vanmôre dan ook hier saam met mekaar kan wees. Ons wil nou vra dat u ons verrigtinge seën en dat u die kosbare doel in ons harte en lewens ook bereik. Ons eer u daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou vriende, ons gaan begin deur eers al die studente te vra om vinnig vir ons na vore te kom. En hier voor by die kansel te kom staan en dan vir hulle self bekend te stel, net vinnig te sê wie hulle is, waar hulle vandaan kom en wat 'n jaargroep hulle is. So ek vra dat al die studente met die kindertjies net vir 'n oomblik na vore sal kom asseblief. En vir die geleentheid mag julle gou julle maskers afhaal asseblief. Baie dankie. Ons gaan sommer hier by Marno begin. Marno, net ietsie te sê, dan kan julle so deur gaan tot daar by die laaste aan die ander kant. Dankie. Ek is Marno van die kerk en dit is my vroukie Angelique van die kerk en ons is oorspronklik van Roodepoort gemeente. Ons is nou 3de jaar op die kweekskool. Ek is Fleetwood Grodder, dis my vrou Zelda en ons is van Bethal gemeente in Mpumalanga en ons is ook 3de jaar student. Ek is Pierre Lou, ek is ook 'n 3de jaar student van Sasolburg gemeente. My naam is Frans van Miller met my vroukie Magda en ons pragtige dogtertjie Makayla. Ons is ook van Roodepoort af en ons is ook 3de jaar. Ek is Jamonika Houskie, ek kom van Potchefstroom en ek is nou 2de jaar. Ek is Nadine Poljoen, ek kom van Sasolburg gemeente en ek is 2de jaar student. Ek is Anel Meiberg, ek is die eerste jaar student en ek kom van die Rustenburg gemeente af. My naam is Sandra Eksteen, ek kom van Uniondale gemeente af en ek is eerste jaar. Ek is Barry Scholes, dis my vrou Wendy, ons is van Margate gemeente en ons is eerste jaar. Nico Dirk Buitendag, Rustenburg gemeente, eerste jaar. Kobus Potgieter, dis my dokter Minnerie Potgieter, ons is van Potchefstroom gemeente af, ons eerste jaar. Frederik Lombard, eerste jaar van Paleborwa gemeente. Ek is Daniel Snyders, ek is van Pietersburg gemeente en ek is 'n 2de jaar. Ek is Etienne Liebenage, ek is van Benoni gemeente en ek is 'n 4de jaar. Ek is Claudie Boshoff, ek is van Kriel gemeente en ek is 'n 2de jaar. En ek is Rudolf. En hier is my vrou Anja, my dogtertjie Lanieke, my seentjie Roland en Annerien, die langsam op. En ons is 4de jaar en ons kom van Centurion gemeente. Ek is Gerard Kreer, ons is my vrou Christine, ons is oorspronklik van Brits gemeente af en ons is nou 4de jaar studente. Mark Labuskaghni, Monica Labuskaghni, Katrein Labuskaghni en ons kom van Boksburg gemeente af en ons is tans 4de jaar. Baie dankie, afgesien van die pragtige kinders wat bygevoeg is in die gesinne, het ons ook hierdie jaar in een klas somme 3 van die studente wat verloof geraak het. Jamonique en Nadine en Khaled en Daniel en ons wil ook van hierdie geleentheid gebruik maak om vir julle te sê baie geluk en mag die Here ook vir julle seën en mag daar ook nog sommer baie kindertjies in die kweekskool. Baie dankie, julle kan julle sitplekke gaan inneem. Die meeste van julle ken myself, Dominee Brinsloo en my vrou Mandy.
ons is die Here dankbaar dat hy ons ook kinders gegee het wat in die bediening is. En daarvoor is ons die Here baie dankbaar. En dan doen we Gerrit en Aisha de Wet. Doen we Gerrit, jy kan iets sê as jy wil? Nee, ek is reg. Doen we Gerrit en mevrou Aisha de Wet. Nou, hulle is op die oomblik nog die langste op die kweekskool. En dan het ons vir Dominee Wimpie en Rika Snijders. En langs hulle is Dominee Daniel en Kirsten met hulle prachtige seuns daar langs hulle. Ons wil vir hulle ook sê baie dankie vir elke van hulle, die collega's van my, vir die werk wat hulle hier verrig, om getrou in die diens van die Here te staan. Baie dankie en seën vir julle. Dankie. Nou vrienden, dit is vir ons baie, baie belangrijk dat ons studenten wat hier naartoe kom en opgeleid word as bedienaars van die woord van die Here, dat hulle een lewe het wat daar in ooreenstemming mee is, dat hulle getuig, dat hulle kan getuig dat die Here hulle uit genade gered het, dat die Here hulle geheilig het, dat die Here hulle geroep het. En daarom is dit aan my voorreg om eerstens vir Marno van Niekerk net te vra om te kom getuig so 'n bietjie oor die algemene lewe op kweekskool. Want ons studente word na die kweekskool toe gestuur, ons opleiding is residensieel van aard. En hier skeer hulle skouer, en hier loop hulle klas, en hier doen hulle praktiese werk op die grond. En daarom is hier ook een lewe. Hulle word afgesonder van die normale lewe daar buiten, die lewe wat hulle geken het, en hulle moet eintlik een ander type, een nieuwe lewe, hier begin, op kweekskool, om hulle te skaaf vir die roeping waartoe die Here hulle geroep het. So maar nou, baie dankie, en as jy klaar is, dan gaan ek sommer dadelijk vraag dat Rudolf sal kom. Rudolf Fourie sal kom getuig oor sy redding, en daarna Franna Miller, wat sal kom getuig oor hoe dat die Here hom geroep het. Baie dankie. Baie dankie, jonge heer, vir die geleentheid. Ek is gevra om te getuig oor die lewe op campus, en hoe dit ons elkeen beïnvloed. En toe ek nou begin neerskryf, toe kyk ek na die ervaring, my ervaring, van elke jaargroep. Die eerste jaar is natuurlijk is ons groentjies, hulle is die ouwens wat nie gewoond is en al die sekere druk wat op jou geplaas word, die akademie waar daar mee gepaard gaan, self die geestelike aspekte waar daar gevorm moet word, geskier moet word. So die eerste jaar is, hulle weet nie heeltemal waar hulle voet staan nie, hulle weet nie heeltemal wat van hulle verwag word nie, maar vinnig kom hulle achter. Dit is nie heeltemal soos hulle gedink dit is nie. Die tweede jaarsgroep is die groep wat baie onseker is. Gaan hulle aangaan met die predikantskursus daar, dis door die manstudente. Gaan hulle terug in die bediening aangaan, gaan hulle iewers 'n sendeling of 'n evangelist gaan word. Hulle is baie onseker oor waar hulle gaan wees, of, soos ons gehoor het, raak hulle verloof en hulle bly hier vir 6 jaar. Verder dan die derde jaar. Ons is die groep wat verantwoordelik is vir meeste van die funksies op campus, die steak and chips aand wat ons moet reël. En dit dan vir die vierde jaar sy eindjaar funksie wat dan nou gereël moet word. Dan die vierde jaar, die groot plek waar ons allemaal wil wees. Nou in die begin van jou vierde jaar kom jy in, en as ek nog nie daar nie, so ek sal nie weet nie, maar die broeders getuig dikwels, ons is nou klaar, ons is nou moeg, ons wil nou gaan bedien. En so is dit ook die regte gesindheid om te hê, die ywer waarmee die Here hulle geroep het, staan hulle nou voor 'n gemeente, en sê Here, stuur ons na die gemeente waar U ons wil stuur. So dit was my ervaring, as ek gekyk het na die studente van my perspektief af. Dan wil ek kyk gou na die program van die kweekskool. Ons het die wonderlike berg hier so achter ons, met die Bronberg, wat sy naam is. En as die son nie oorbreek, is dit lewe. En elkeen moet ietsie doen, elkeen het sy verantwoordelikheid. So die daaglikse program lyk as volg. Ons het ontbyt in die oggend, waar dan die Rika se span vir ons wonderlike disse voorberei, veral die oggend vir die jong studente, veral die enkel studente. En daar is 'n verskriklike sosiale gees wat daar heers. En dit is wonderlik om gemeenskap tussen die broeders te sien in die oggend daarso. Dan het ons Bybel lees om 8 uur, stiptelik op die uur, soos Dominee de Wet vir ons geleer het. Ons is daar vir 'n halfuur waar ons mik om elke 2 jaar die Bybel deur te kan lees. Dit is om die algemene begrip van die Bybel by die studente te laat. Dan 8:30 begin ons klas amptelik. Dan het ons tot en met 1 uur het ons gewone klas. Dominee Daniel laat bietjie die manne vroeg gaan deesdae, maar ons vergewe dit as derde jaar, want ons is nou, ons sien hy raak ook maar nou bietjie rustiger. Dan het ons ete om 1 uur. Nou 1 uur is 'n plek waar ons nou uitsien om te kan die liggaam te gaan voed nadat die siel gevoed is in die klas.
Ek wil gou kyk na die akademie wat ons dan nou het. Ons het 2 jaar groepe. Ons het die eerste 2 jaar is die geestelike werkers kursus en dan die tweede fase is jou predikant predikante kursus. Nou in die eerste kursus, in die geestelike werkers kursus, is het belangrijk om die geestelike kant op te voed. Die geestelike element, soos Dominee Heer altyd sê, daar's 2 gebeurtenisse op kweekskool vir 'n man wat in die bediening wil staan. Eerstens moet hy 'n man word en tweedens 'n teoloog. En dit is so waar wanneer ons kyk na ons eerste 2 jaar, wanneer ons opgevoed word. Nie net deur ons wonderlike docente nie, maar ook deur die Here, waar ons slyp, waar ons skuur, waar ons mekaar skaaf en skuur. Ons voete vind in die geloof en sê Here, ons wil wandel in hierdie roeping waarvoor U ons geroep het. Nou vakke wat vir hulle belangrik is, is evangelistiek, om die evangelie reg te verstaan en uit te gaan dra. Goddelike genesing wat 'n standpunt van ons kerk is en so ook gebedsleer. Wat wonderlik uitvloeisels in my eie lewe gehad het. Dan vir die predikante kursus, vakke wat belangrik is vir die bediening spesifiek, goed soos kerkreg, pastorale teologie, en dan so ook liturgie, wat dan die handelinge in die gemeente is. Vakke wat dan deurlopend is vir die 4 jaar vir alle studente, is Nuwe Testament, Ou Testament, dogmatiek, en dan die belangrike homiletiek, wat ons dan leer hoe om te preek. Nou ons weeklikse lyk as volg. Op 'n maandag het ons die mees belangrikste vak om 2 uur, naamlik werksprojekte, waarvoor ons elkeen so uitsien om te gaan arbei in die akker van die Here. Op dinsdaande is daar vir die vroue 'n bidtuur, op woensdae is daar vir die algehele kweekskool 'n bidtuur en dan op donderdag, veral voor 'n eksamen, het ons die wonderlike geleentheid om koor te sing. So ons sien baie uit na al hierdie geleenthede. Dan 'n verdere goeders wat ons dan doen, wat nie op die program is nie, is woensdag, die gebedsgeleenthede, waarvoor ons onsself moet opwerk om te gaan en te leer om te bid. Nie net vir onsself en vir die kweekskool, maar ook vir ons gemeentes daar buite. En so het die studente ook 'n geleentheid geskep waar hulle bid vir gemeentes, waar hulle kontak gemaak word met 'n predikant en vra, wat is die nood in die gemeente, waarvoor kan ons bid? Nou met dit alles in hierdie besige program is daar steeds versoeke van ons as studente. Ons vra gebed. Ons vra gebed nie net vir ons volharding op kweekskool nie, maar volharding in die geloof. Want dit is so maklik om afvallig te raak, so maklik om weg te gaan en te sê, ek wil nie meer voortgaan met die roeping waarvoor ek getuig het, die Here my geroep het nie. Verder bid ons vir voorsiening. Dit is so waar dat die Here vir ons moet deurdra. As hy nie vir ons voorsien nie, kan ons nie verder hier woon nie. En dan laastens bid ek vir volharding in die geloof. Ek dink dit is so waar, wanneer ons kyk na die wêreld om ons, dat daar's geen hoop nie, daar's geen meer vrede in die wêreld nie. En ek bid dit, ek vra dat u sal bid vir dit, vir elke student wat hier is. En my laaste gebeds versoek van my kant af, is om te bid vir arbeiders in die oesland. Die Here is getrou om te stuur, maar ons moet getrou wees om te bid, want hy is die een wat stuur die arbeiders. Baie dankie Marius. Ons was met Rudolf. Rudolf gaan vir ons getuig oor hoe dat die Here hom met genade gered het. Wederbare, baie dankie Rudolf. Goeiemôre. Soos julle gehoor het al 'n paar keer, ek is Rudolf. My getuienis begin daarso in 2007. In Augustus die 19de, daar is die dag wat ek kan onthou, my hart verander het en die Here Jesus my gesindheid teenoor hom om verander het, dat ek in sy naam kan glo. Nou wat plaasgevind het is, ek het in 2006 matriek geskryf en toe gaan studeer ek in Johannesburg in 2007, 'n klankingenieurswese. Daar het die dinge nie vir my uitgewerk nie. 'N ligpunt wat vir my daar uitgestaan het is, ek het die Bybel gelees, ek het nie verstaan wat ek lees nie, ek het uit Romeine uit gelees, nou maak dit sin. Maar iets wat my wel uitgestaan het, was deur Jesus kom hier. Dis wat uit daai gedeelte vir my uitgekom het. En in 'n moeilike tydperk wat ek daar was, het ek op 'n briefie geskryf vir die Here Jesus en ek het hom gesê, my lewe is 'n gemors, maar ek glo dat U is die enigste een wat my lewe kan verander. En ek het my pa op daai stadium gebel en gesê, pa, ek kan nie meer aangaan nie. Ek verkoop jou geld. Ek is nie besig om te studeer nie. Ek is besig om verkeerd te lewe. En so het my pa vir my gesê ek kan teruggaan Burgersfort toe. Dis waar ons gebly het. En maar my lewe het op daai stadium nog nie verander soos wat dit moes nie. En ek het aangegaan in my sondige lewe tot al weer 'n krisis plaasgevind het. En in hierdie krisis het
Het was een zaterdagochtend geweest, het ek saam met my male gegaan na Oka toe. En daar het mense van die NG Kerk uitgereik. Hulle het 'n uitreik gehad en is 'n seun wat ek geken het, 'n vriend van my by hoërskool wat ek daar in Leidenburg geken het. En hy het vir my kom begin vertel van hoe hy sy lewe vir Jesus gegee het en die liefde van Jesus wat hy belewe het. En toe hy begin praat van die liefde van Jesus, toe het ek trane in my oë gekry en ek het geweet dit is wat ek wil hê. En die man het my genooi, skuis julle. Die man het my genooi na sy ouma of sy tannie se plaas. Ek weet tot vandag nog nie wat sy ouma of sy tannie is nie. Maar hulle het 'n plaas gehad daar buitekant by Burgersfort. En ek het my pa gevra, hy het gesê is reg, jy kan maar gaan. Ek het daar gekom en daar was hulle het 'n kamp gehad. En ek het gewag tot die mense van die kamp toe nou weg is en toe begin hierdie tannie en almal wat daar was wat die kamp aangebied het, hulle aandag toe nou na my toe rig. En die tannie vra vir my seun, "Wat is dit wat jy wil hê?" Ek sê vir haar, "Tannie, nou dis vir my verbasend dat ek die goed gevra het want ek kan nie onthou dat ek veel van dit geweet het nie. Mag ek vir hom gevra, "Tannie, ek wil weet dat Jesus lewe. En nommer 2, ek wil weet dat sy Gees in my is. Ek wil dit weet." En hulle het begin bid. En hulle het hande opgelê en dit was 'n wonderlike gebedsgeleentheid, maar ek sê toe vir die tannie, niks het gebeur nie. Niks het plaasgevind en sy sê, "Seun, het jy al jou sondes bely? Het jy al voor die Here gaan bely dat jy sondaar is?" En ek was verbaas geweest en ek het gesê, "Nou maar goed, ek sal dit doen." En in hierdie dit was ook 'n tipe van 'n kapel geweest, het ek toe nou so op en af geloop en want daar was vensters en ek het hierdie venster gekyk en ek het die kruis gesien en ek het by die kruis gaan stil staan agter die venster en ek het vir Jesus gesê op daai stadium dat ek weet nie of hy bestaan, maar hy moet vir my wys dat hy bestaan, dat hy leef. En in die refleksie van die venster, net so skuins agter my, was daar 5 olielampies gewees, wat besig was om te brand, en ek het daartoe gestap en gesê, "Here, as hy bestaan, laat die agterste linker lampie doodbrand." Dit was my desperaatheid gewees om vir die Here te vra, "Bestaan hy?" Maar ja, daai aand het ek verder gebid en niks het gebeur nie. Die volgende oggend het ek wakker geword, ek het weer die Here gaan soek vir hierdie probleme in my lewe, en toe ek in die kapel kom, toe vang my oog daai lampie. Hy het doodgebrand. Die ander lampies het nog gebrand, maar daai een het doodgebrand. En toe besef ek, Jesus lewe. Maar dis nie waar dit gebly het nie. Ek het die woord oopgemaak by Jesaja 42 daai oggend. En hier is die woord wat die Here my gegee het. "Daar is my knegt wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siel 'n welbehae het. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg oor die nasies uitbring. Hy sal nie skreeu of uitroep of sy stem op die straat laat hoor nie. Die geknakte riet sal hy nie verbreek en die dowwe lamp dit nie uitblus nie." En so gaan hierdie woord aan. Ek weet dit praat van die Here Jesus, maar dit was hoe die Here my ontmoet het. My hart kom verander het. En ek weet vandag, my gesindheid teenoor Christus het daai dag verander. En dis waar die Here begin werk het in my lewe. Dis waar hy my gered het. Dankie. Baie dankie, Frana. Frana gaan vir ons kom getuig oor roeping, dat die Here vir hom dan ook tot voltydse diens geroep het. Baie dankie, Frana. Ja, waar begin die mens as die Here jou roep? Dit was in 2018 wat ek diens bygewoon het en die boodskap het gegaan oor die saligspreuke. En daai aand in die diens was het gewees, "Salig is hy wat sagmoedig is, want hulle sal die aarde beerwe." En daai aand, toe kom druk die Here op my hart en vra vir my, "Is jy nog sagmoedig?" Want op daai stadium was ek so in die wêreld gewees, ek het so geleef in my besigheidswêreld, dat ek 'n harde hart gekry het. Al was ek gered gewees, was my hele wese gewees om dit te maak in die besigheidswêreld. En dit maak baie keer dat die mense hart raak teenoor mense. En daai aand kom druk die Here op my hart en vra vir my, "Is jy sagmoedig? En sal jy eendag ook die aarde kan beerwe?" Daai aand toe breek die Here my hart en wys vir my hoe my lewe lyk. Daai aand op my knieë gegaan vir die Here gesê, "Here, vergewe my vir hoe my hart geword het en verander my." Volgende dag het ek teruggekom en ek onthou nog daar in die kantoor gesit. Ek het uitgestap en die direkteur het daar langs my kom staan en daar was 'n vreugde oomblik in my lewe gewees. En hy vra vir my, "Wat het in jou lewe verander?" En ek onthou nog hoe ek daar staan en wys hom oor alles en sê vir hom, "Hierdie beteken niks meer in my lewe nie. Daar het 'n nuwe betekenis in my lewe gekom. Ek wil vir die Here meer en meer lewe en minder vir die wêreld."
maar so het dit toe begin, en dit was die eerste saak wat die Here toe gesaai het. En ek onthou dat een vriend by my gekom het, en hy daar by my kom sit, wat een evangelist is, en wat ook een keer een maand voorbij gekom het, en daar vir ons die woord kom bring het, en hy daar op my kantoor kom sit, en hy sê vir my, vraag nou, wat is besig in jou lewe? En ek sê vir hom, die Here het die besigheidswêreld in my hart kom doodmaak, en ek weet nie waarom toe nou nie. En hy kom sê vir my daai dag, raak stil by die Here, want hy roep jou miskien vir voltydse bediening. En op daai stadium het ek net geglimlag en vir hom sê, Johnny, nie meer nie. Ek het nou al verby my jare gewees, hierdie is vir jong mense bedoel. En ek onthou die tweede maand het hy gekom en hy weer op my kom sit en hy het my weer gevra, het jy al stil geraak? En ek sê vir hom nee. En ek het net weer eens geglimlag en net gedink, dit is onmoontlik. Op hierdie stadium is ons gevestig, ons het een huis, ons is amper klaar die huis betaal, my vrou het een wonderlijke werk, ons dochterkie is in een wonderlijke school. Hoe kom sy die Heer ons skuif? En die derde keer, want die derde maand by my kom, en vir my sê, Frana, het jy al stil geraak by die Heer? Het die gedachte gekom, en ek het die eerste keer na my vrou toe gegaan, en van gesê, kom ons raak stil by die Heer, want ek verstaan nie wat is besig om nou in my lewe te gebeur nie. En kom ons hou die Here vas en vraag vir die Here, want die Here het in die begin van die jaar al vir my kom sê, vroeg in die eerste keer, in die nuwe jaar het al vir my kom sê, ek gaan jou uit Egypte kom haal. En ek het nie geweet wat dit beteken. Gaan hy vir my 'n nuwe werk gee? Gaan hy miskien vir ons weer help dat ons weer 'n besigheid op die voete bring en weer aangaan daarmee? Maar ek kon nie verstaan die woord wat die Here gegee het, ek gaan jou uit Egypte kom uithaal. En so het ons worsteling begin, so het ons gebed begin. En so het ons die Here gevra, en elke keer as die Here vir ons 'n antwoord kon gee, ek roep, dan het ek gesê, Here, dit kan miskien wees, maar laat my vlees nou hier praat. Kan jy dit weer eens net vir my bevestig? En ek onthou die bevestiging op bevestiging op bevestiging wat die Here vir ons kon gee, wat ons neergeskryf het in die dagboeke. Ek onthou die een keer wat ek gery het op pad werk toe, en oor radiokansel sê die aanbieder die oggend, en hy lees oor Petrus, en waar hy saam met Jesus en Jesus vra, het jy my lief? En Petrus sê vir hom, ek het die waarlik lief. En drie keer vra hy dit vir Petrus. En op die einde sê hy, laat my lammers wei. En op daai stadium, net voordat dit gebeur het, het ek Here gevra, Here gee net vir ons weer eens 'n bevestiging. Kom hierdie aanbieder en hy sê, as jy die Here lief het, sit jou naam waar Petrus se naam is. En ek gooi op my kar om op die snelweg, so dat ek skrik, hoe die Here besig om met my te praat. En die volgende, wat ek weer vir die Here vra, Here kom bevestig. Toe kom bevestig hy vir my uit Hebreërs 11 uit, wat hy vir my in die begin van die jaar kon sê. Toe Moses geweier het, om die seun van Farao genoem te word. En die woorde was gewees, dat hy vir 'n kort tydjie, verdrukking sal ervaar met die belofte hierna. En die Here kon wys vir my daai dag, is jy bereid om die besigheidswêreld en die gemak van die besigheidswêreld te los en vir my voltyds te kom werk? Al gaan dit miskien kos dat jy jou gemak moet prys gee vir die belofte hierna. En so het die Here vir ons een op een kon wys, en ek onthou die laaste keer. Ek onthou dit was Augustus maand gewees. Staan ek die oggend by my vrou en ek sê vir haar, en my vroukie kom by my en sê vir my, die Here het bevestig. Sy het vir my kom wys ons gaan. En ek staan daai aand daarso in die kombuis, ek onthou dit nog mooi, en ek sê, Here, sê dit eintlik vir my, ek sê vir haar, as die Here net vir ons die gordyn kan oopmaak, net so skreefie, vir ons 'n bietjie hoop kan kom gee, van waant ons op pad. En ek onthou daai aand, as ek sy kerk toe, en daai aand, kom preek hulle oor die man wat God gekies het, Moses, 'n leier. En elke liewe ding wat ek vir die Here gesê het, wat my diskwalifiseer vir voltydse bediening, kom trek die Here daai aan te streep deur. Ek onthou ook uitstap, kom Johnny na my toe nog daai dag, en hy sê vir my, as jy nie geluister het na hierdie boodskap nie, ga jy enig rekenskap hiervoor gee. En ek is huis toe. En die volgende oggend met hierdie smag in my hart, Here, gee my net 'n bietjie hoop. Vang my oog iets wat ek onderstreep het in my studiebybel.
En daar staan, als jij wil vreugde ervaren in jou leven, als jij wil hoop ervaren in jou leven, volg Jesus, maak die sak wat ze koste dit jou kom vra nie. En die dag, die Heere kom bevestig, dat hy ons roep vir voltydse bediening, en dat hy saam met ons sal wees, op ons pad, wat ons vir hom gaan kom werk. Baie dankie. Dit is altijd wonderlik om so na die getuienisse te luister, want vriende, die Heere het ons eindelijk beveel om te getuig. De getuie van sy werk, sy goedheid, sy getrouheid en hoe dat hy een mens uit genade kan red. En dan, als ons ook nou vanmorgen gehoor het, hoe dat die Heere een mens kan roep en wil roep tot voltydse werk. Paulus sê ons, dat die Heere kom gered en geroep met een heilige roeping. Baie dankie ook vir daardie kostbare getuienisse en mag andere ook daardeur aangespreek word, om ook te sê, Heere, hier is ek. Misschien iemand wat moet sê, ek is een verlore sondaar, en dat daar die persoon om sal wen tot die Heere Jesus, om waarlik sekerheid van zaligheid te verkry. Daar iemand anders wat dan sê, maar ek is een kind van die Heere. Ek besef dat hierdie lewe gaan so vinnig verby, en die Heere het my gawes en talente en vermoëns gegee, om in sy diens te gebruik. Misschien aan iemand wat moet sê, Heere, is daar nie dalk roeping in my lewe tot voltydse werk, terwyl die woord van die Heere sê dat die arbeiders is min en dat daar baie, baie werk is en dat die oes al ryp is om gepluk te word nie. Nou vriende, die kweekskool sê ons altyd is die hart van die kerk. Dit is hier waar manne en vrouwe opgelei word in diens van die Heere, om in diens van die Heere te gaan staan. Deur die jare is daar al talle persone opgeleid, sommige van hulle het geestelike werkers gaan word op die sendingveld, in kinderwerk, en op verskeie terreine. Andere het dan, soos die Heere dit in hulle harte geleid, het hulle tot die kanselbediening geroep. En daarom dat ons praat van die kweekskool as die hart van die kerk, want dit is hier naartoe waar die Heere, wat hierdie kerk in die lewe geroep het, met een baie besondere boodskap, manne roep vir die kanselbediening om die evangelie van die Heere Jesus Christus te verkondig. Die kweekskool is gestig 1945, jaar nadat die kerk in 1944 gestig is, en het die stichting gepaard gegaan met die Mary Bible Instituut, in 1945 te Bethlehem, Bloemfontein. Dit is nou net so ietsie van ek terug na die verre geskiedenis. In 1957 het die kweekskool verskuif na Jameson Park tussen Heidelberg en Nigel vanaf Bloemfontein. En deur die genade van die Heere het die kerk dan hierdie prachtige landgoed hier bekom, hier aan die voet van die Bronberg, waar ons heilige kweekskool is. Nou ons praat van hierdie kweekskool as Bethlehem 3. Dr. Willie, wat nou vanmorgen hier saam met ons is, het een besondere funksie vir onder die hand van die Heere ook, om die kweekskool dan daar te stel. En ons is die Heere dankbaar vir hom en ook vir sy voorgangers en collega's in daar die tyd, predikante en gemeentes, wat gewilliglik baie offers gedoen het en opgeoffer het om hierdie prachtige plek daar te stel waar ons bedienaars van die Heere kan oplei om in die arbeidsveld te gaan staan. Nou tans is daar 18 studente waarvan soos u gesien het, gehoor het nou ook al 5 eerstejaars is, 5 tweedejaars, 4 derdejaars, 4 vierdejaars. En dan het ons ook so 6 dames wat op hierdie oomblik nog bezig is met die predikante vrouwe kursus. Soos jy ook gehoor het hier uit die getuienis, ons studente woon in. Ons opleiding is residentieel van aard. En dit is nog altyd deur die kerk as die beste opleidingsmodel beskou. En dit is ons beginsel, want dit is hier waar studente inkom
Hulle kom woon hier vir 'n tydperk van 4 jaar. As hulle die predikante kursus deurloop, dit is hier waar hulle skouers skuur. Dit is hier waar hulle gevorm word in karakter, in temperament. Dit is hier waar hulle onder druk geplaas word. Dit is hier waar hulle bedieningsgerig voorberei word. So ons het nie die opleidingsmodel van mense wat inkom, wat in 'n stad of in 'n woonstel ergens bly, inkom, 'n paar klasse deurdraf en uitgaan. Nee, ons het hierso die module waar ons kan sien en waar ons kan ervaar hoe dat manne gevorm word en ook die vroue gevorm word. Dit is altyd een van die besondere hoogtepunte vir my persoonlik om te sien hoe dat 'n student hier inkom, 'n persoon oud of jong. Want ons het direk uit die skoolbanke uit. Ons het vanuit die sekulêre lewe uit studente. Hoe dat die Here hulle vorm. Hoe dat die Here hulle skaaf en hoe dat die Here vir hulle gebruik en hoe dat hulle 'n eenheid hier vorm om en hoe dat hulle geskool word om die woord van die Here te kan gaan bedien. Jy het ook gehoor hierso dat ons opleiding is daagliks natuurlik tussen 8 en 1 uur die middag strek oor 'n tydperk van 4 jaar. En dan ook natuurlik vir persone wat op die kanselbediening in die Evangeliese Reformeerde Kerk geroep is, 'n 5de jaar wat dan bekend staan as 'n praktiese of 'n internskapjaar. Ons 4 dosente, ek wil net noem dat dominee Gerrit is ons visieprinsipaal, dominee Gerrit de Wet is ons visieprinsipaal, dan dominee Wimpie Snyders, hy is ons huisvader, sy moeder is ook ons, sy vrou is ons huisvader. Ja, en ons is vir hulle ook dan dankbaar. En dan doen Daniel Brink en sy vroukie. Nou ja, sy besondere werk op kweekskool is om Grieks te onderrig. En daarvoor het hy 'n vrou, 'n sterk vrou nodig wat saam met hom staan om daardie Grieks geonderrig te kry. Hy is ook betrokke, hy saam met Dominee Gerrit is ook betrokke by die werksperiodes en die aanbied dan daarvoor. Nou, die opleiding is in 3 kursusse. Die geestelike werkerskursus, dit is die eerste, die tweede jaar. En dit is vir ons altyd wonderlik om te sien hoe dat jong mense ook bereid is om hiernatoe te kom, om opgeleid te word as geestelike werkers. En sou die Here dan verder met hulle die pad wil stap en hulle die pad met die Here wil stap, dan kan hulle natuurlik aangaan tot die predikante kursus wat dan die 3de en die 4de jaar is. En dan het ons ook 'n predikante vroue kursus. Dit is een van die unieke eienskappe, as ek dit so kan noem, van ons kerk in die kweekskool, is dat ons ook regtig daarop gerig is om ons predikante vroue te onderrig. As ons luister na die getuienisse van ander predikante wat buite ons kerkgenootskap staan, dan hoor ons altyd die getuienisse en van gemeentelede van hoe wonderlik en kosbaar hulle dit ervaar om predikante vroue te sien wat opgelei is terwyl baie ander nie daarin opgelei is nie. Ek gaan iets sê oor die vakke nie, maar nou het iets reeds meer daaroor gesê en oor die lewe op die kweekskool nie. Ek wil net iets sê van ons praktiese werk. Ons studente gaan uit in gemeentes om in gemeentes waar te neem. Nou ja, hierdie jaar met die inperking was dit nou maar taamlik deur mekaar en dit is jammer dat hulle nie al die praktiese werk kon doen wat normaalweg van ons studente gevra en verwag word nie. Maar so hulle neem waar elke baie keer elke sonoggend en aand in verskeie gemeentes neem hulle die eredienste waar, ander dienste ook, hulle word soms genooi vir jeugwerk en kinderwerk, kinderdienste, Pinksterdienste. Ons juniors gaan ook altyd uit op 'n junior Pinkster uitreik, 'n sending uitreik. Dan is daar ook altyd 'n studietoer vir ons seniors wat baie leersaam vir hulle is, waar hulle ook van ons gemeentes gaan besoek. En natuurlik die studente prakties aan die einde van die jaar, 3 weke prakties waar al ons studente
in verskeie werkkringe en gemeentes gaan werk, soms alleen sonder die hulp van 'n predikant, maar in die meeste gevalle dan saam met 'n dominee in so 'n gemeente. En natuurlik die grootste deel van die praktiese werk is wanneer 'n finale jaar student dan in 'n gemeente vir sy 5de jaar geplaas word en dan daar gaan arbeid vir die volgende jaar totdat hy gelegitimeer word en georden word in die gemeente. Liewe mense, gemeente, vriende, wat vir ons baie belangrik is op kweekskool, is die geestelike opbou, die lief maak van ons studente vir die woord van die Here. Dat hulle sal groei in heiligmaking, dat hulle waarlik van 'n kansel sal kan afsê, so sê die Here. Maar dat hulle nie net 'n kanselbediening sal hê nie, maar ook 'n algemene lewe sal hê waar die omstanders in die gemeente kan getuig dat hierdie mense is waarlik getrou, is waarlik geroep en is waarlik lief vir die woord en is bekwaam om te onderrig en is bekwaam om mense na die Here toe te lei en hulle op die pad van heiligmaking te lei. Daarom is die gebed van ons hart dat u vir ons by die kweeksel sal bid, dat u vir ons studente sal bid. Ek wil aansluit by Marnie wat het ook gesê, bid asseblief vir elke student, elke docent, elke werker op ons grond. Bid vir 'n dieper wandel met die Here, 'n leersame gees, die toerusting van bo, van die Heilige Gees in elkeen se lewe en elke een se bediening. Bid dan waarlik ook vir arbeiders in die oesland. Bid daarvoor. Die Here het gesê, ons moet daarvoor bid. En luister as die Here sy vinger op jou hart en lewe kom lê om 'n arbeider in die oesland te wees of te word. Luister na die stem van die Here. Bid vir ons mense, bid vir hulle geestelike opbou, bid vir die finansies. Ons weet dat finansies is maar altyd 'n rol te speel, veral in hierdie tydperk waar ons nog steeds in is. Bid vir die finansies van die kerk, vir die kweekskool, vir ons studente. Hulle het studierekeninge wat vereffen moet word. Ons is die Here so dankbaar om te sien hoe dat die Here ook voorsien. Maar hy werk en hy voorsien altyd, weet ons, uit die woord van die Here in antwoord op gebed. So ons vra vir u, terwyl ons vir u baie dankie sê dat u vir ons bid, wil ek regtig van die geleentheid gebruik maak vir elke gemeente, vir elke predikant, vir elke kerkraad, vir elke individu wat die kweeksel se belang op die hart dra. Sê ons waardeer dit. Die Here sien dit ook raak. Ons sien dit raak. Daardie beloning daarvoor sal die Here alleen vir u uitreken. Baie dankie vir ons gemeentes wat 'n oop hart het vir ons studente. Om hulle toe te laat van die kansels af om die woord van die Here te bedien. Wat gebruik maak van ons studente en ook ons as dosente, Pinkstertye en ander tye. Baie dankie daarvoor. Dankie vir elke een wat bydra tot enige behoefte wat daar mag wees. En baie dankie dat jy saam met ons bid. Terwyl ons kerk en ons kweeksel baie lief het en glo dat die Here ons geroep het met 'n baie spesifieke boodskap, met 'n evangeliese boodskap, die boodskap van redding, saligheid, wedergeboorte, die boodskap van heiligmaking, goddelike genesing, persoonlike wederkoms van die Here Jesus, dat u vir ons sal bid om manne en vroue op te lei om daardie boodskap te gaan verkondig. Mag die Here vir u baie ryklik seën. Baie dankie vir u inset in die kweekskool. Nou, liewe vriende, liewe broer en suster, dit is my voorreg vanmôre om dan ook die woord van die Here aan u te bedien. En ek gaan u vra dat u die Bybels dadelik saam met my gaan oopmaak. En ons gaan lees uit 1 Korintiërs die 4de hoofstuk. 1 Korintiërs die 4de hoofstuk.
Dit pas ons om bij zo'n besondere geleentheid ook die woord van die Heere ook te maak, te hoor wat die Heere vir ons wil sê, vir ons as geroepenis, maar ook vir elke een daar in die gemeente om te weet wat die Heere van sy geroepenis verwag. En ook vir die geroepenis, hulle sien die vanmôre hier nie, maar is ingeskakel om te luister, net weer kennis te neem, wat God van ons en van die geroepene verwag. As jy nou die Bybels voor die oop het, dan gaan ek net vir ons weer een kort gebed doen. Kom ons bid net. Dierbare Heere, ons sê vir u baie dankie. Heere, een mense tong is te kort, om aan u waarlik die lof, die dank, die aanbidding te verskaf. Maar ons vra vir u, dat u deur die Heilige Gees, die lof, die eer, die dank, wat by u pas, aan u voete kom neerlê vanmôre, om te sê, soos dit ook gesê word vir ons daar in Openbaring hoofstuk 4, dit Heere, dit behoort alles aan u. Ons wil vir u vra, dat u ons nou seën met die lees en die oordenking van u woord, dat u ons harte oopmaak en ontvanklik maak vir u woord, sodat ons as die geroepenis kan luister, sodat ons as gemeentes kan luister, as kinders van die Here, dat ons kan weet wat van ons geroepenis verwag word, dat ons vir hulle kan bid, en dat elke geroepene kan weet, sy of haar verantwoordelikheid voor die lewende God. Seën ons dan vanmôre, ook met die oordenking van die woord, en die word verheerlik as ons dit bid en vra in Jesus' naam. Amen. Nou, lieve vriende, ek lees vir u uit 1 Korintiërs hoofstuk 4 van vers 1 tot by vers 6. So moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. En verder word van die bedienaars vereis, dat hulle getrou bevind moet word. Maar vir my beteken dit baie min of ek deur julle of deur een menslike regbank beoordeel word. Ja, ek beoordeel myself nie eens nie, want ek is my van geen ding bewus nie. Daardeur is ek echter nie geregverdig nie. Maar hy wat my beoordeel is die Here. Daarom moet julle nie voor die tyd oordeel, voordat die Here kom nie, wat die verborgde dinge van die duisternis in die lig sal bring, en die bedoelinge van die harte openbaar sal maak, en dan sal elkeen lof van God ontvang. Vers 6. Hierdie dinge, broeders, het ek op myself en Apollos toegepas om julle ontwil, dat julle aan ons kan leer om nie te ding bo wat geskrywe is nie, sodat julle nie die een terwille van die ander opgeblase sou wees teen 'n derde nie. Ons lees net tot daar uit die woord van die Here, en mag die Here ook hierdie boodskap seën en baie besonderlik om heilige gebruik vir die doel waartoe dit dan vanmôre verkondig word. Vers 1 sê, so moet ons dan beskou word. Praat ek vanmôre met u oor hierdie onderwerp, die geroepene in die oog van God. So moet ons dan beskou word. Een sekere teoloog skryf die volgende. Hy sê dat daar is in elke persoon 4 persone. Hy sê die persoon wat die wêreld raak sien, die persoon wat jou geliefdes raak sien, die persoon wat jy weet jy is, en die persoon wat God raak sien, die persoon wat deur God raak gesien word.
'n populaire vermaaklikheid speletjie waarmee baie mense hulle besig hou, veral op sosiale media, tydskrifte, koerante, is om geroepenes te beoordeel, te veroordeel op grond van hulle eie denke, hulle eie beskouwinge. Predikante, dominees, pastore, evangeliste, geestelike werkers is dikwels die fokus van mense se beoordeling. Se beoordeling op grond van hulle prestasies, hulle posisie, hulle mag, hulle roem, wat hulle sê, wat hulle doen, wat hulle nie doen nie, hoe groot of klein hulle gemeentes is, hoe welsprekend hulle dalk is of nie is nie, die aantal kommissies waarop hierdie geroepenes dien of nie dien nie, die posisie in die samelewing waar hulle beklee, die grade, die hoeveelheid van grade agter hulle naam, ensovoorts, ensovoorts. Mense het hierdie vermaaklikheid of hierdie speletjie om predikante en geroepenes volgens hulle eie beskouwinge, humanistiese terme te beoordeel. So mense beskou vanuit hulle sekere terme die geroepene, hulle het ook die geroepene in die oog. So dis 'n feit. Geroepenes word beoordeel volgens die mense, sekere beskouwings van die mense. Paulus sê, hy steer hom nie veel daaraan nie. Hy sê dit skeel hom in, of hy deur hele mense of 'n menslike regbank beoordeel word. Hy sê dit in vers 3, maar vir my beteken dit baie min of ek deur hele of 'n menslike regbank beoordeel word, en ek gaan so ver om te sê, ja, ek beoordeel myself nie eens nie. So die beoordeling van andere het nie vir hom baie veel geweeg nie. Hoekom nie? Want hy het sy verantwoordelikheid onder God self begryp. Hy het nie nodig gehad dat iemand anders vir hom sê wat van die geroepene verwag word nie. Hy was bewus van wat verwag God van my as 'n geroepene. Want hy het geweet, soos hy dit hier sê, die Here beoordeel my. Hy sal my beoordeel. En wanneer die tyd aanbreek, wanneer ek vir hom staan, dan sal hy my bedoelinge, en hy sal my lewe, en hy sal alles wat ek gedoen het, en gesê het, hy sal dit beoordeel. Paulus het natuurlik, met sy verantwoordelikhede, en met sy roeping, en met sy lewe, gewandel reg voor mense, want hy skryf byvoorbeeld in 1 Tessalonisense 2 vers 10, hy sê, julle is ons getuies, hoe heilig en regverdig en onberispelik ons gedra het teenoor julle wat glo. So hy was tog bewus van die kinders van die Here, dat hulle geweet het hoe 'n kind van God en veral hoe 'n geroepene moet leef en moet wandel. Maar hy was deeglik daarvan bewus. En daarom het hy hom nie hoef te steer aan wat mense sê nie, want hy het hom gesteer aan wat God sê. Hy was deeglik daarvan bewus, dat hy en ook sy medegeroepenes in die oog van God is. Daarom dat hy sê, hy wat my beoordeel is die Here. En daarom dat hy met vrymoedigheid kan sê, ek is my van geen ding bewus nie. My liewe vriende, hierdie ons, as hy sê, as hy so begin in vers 1, so moet ons dan beskou word, is die geroepenis. Hy sê in vers 6, hierdie ding het ek op myself en op Apollos toegepas. Hy praat van hulle as geroepenis, en van hulle as, in vers 9, 1 Korintiërs 3 vers 9, as die medewerkers van God. Hy sê, ons moet beskou word. So as mense na ons kyk, moet julle sien hoe God na ons kyk, en wat die Here van ons verwag. So vandag se boodskap is gerig in die eerste plek aan alle geroepenes. U is 'n geroepene van die Here.
Dit is gerig aan die geroepenis wat bij ons ingeskakel is, wat luister. Dit is gerig aan die gemeentes dat hulle weet hoe verwag en wat verwag God van sy geroepenis. Want die geroepenis is in die oog van God. En op die geroepenis daar een geweldige verantwoordelijkheid. Daarom dat Jakobus ook sê, ons moet nie baie leermeesters wees nie. Daar is een geweldige verantwoordelijkheid op die geroepene. Een geroepene, sê Paulus, is geroep, gered en geroep met een heilige roeping. En daarom moet ons weet, daar is eigenskappe, daar is een verwachting van God. As hy persoon roep tot voltydse diens, wat pas by wat God ding en verwag van een geroepene. So mag die Heere ons help om in hierdie boodskap en deur hierdie boodskap, en Paulus het hier drie eigenskappe, soos wat God een mens beskou, en wat deur mense dan ook beskou kan word, as hoe een geroepene moet wees. Drie beskouwinge wat duidelik uitstaan as een kardinale, as een besondere verantwoordelikheid, wat pas by ons as geroepen is. En mag die Heere ons daar die genade gee, om te sien, hoe staan ons in die oog van God. In die eerste plek, een geroepene moet beskou word, en hy staan so in die oog van God, as een dienaar van Christus. En ek wil dit beklemtoon, een dienaar van Christus. Vers 1, so moet ons dan beskou word, as een dienaar, as dienaars van Christus. Ek beklemtoon dit juist, omdat dit in die meeste gevalle vir die meeste mense vanzelfsprekend klink. Omdat dit baie algemeen klink, dis makkelijk om te sê vandag, ek is een dienaar van Christus. Dis baie makkelijk vir die geroepene om te aanvaard te sê, ek is een dienaar van Christus. Maar ek beklemtoon dit vanmorgen, want dit is die saak. Jy en ek as geroepene, en so by die wereld ons beskou, die mens ons beskou, want so beskou God ons. Ons is niks anders as dit nie. Ons is dienaars van Christus. Maar wat beteken dit om een dienaar van Christus te wees? Nou die woord vir dienaar hier is die woord hyporetes. En dit beteken letterlik onderroeier. En hier die onderroeier, die woord kom uit hier die beeld van die onderroeier. Onderroeiers is gebruik as die slawe, die laagste vorm van slawe, wat in die geleiskepe gebruik is om te roei. Die Romeine het een geleiskip gebruik en daar was een span slawe wat onder die onderste, die heel onderste vlak van hierdie skip, hierdie geleiskip, met roeispane, met kettings vastgeboei was, en met een bestuurder wat met een sambok tussen hulle gekom het, en met een kaptein wat beveel het, roei, moes hierdie geluisslawe, moes hierdie onderroeiers, daar die skip vorentoe roei. En dis waar die woord bedienaars, of bedienaars, ons het dienaars van Christus, vandaan kom. Hierdie onderroeiers was gevangenis. Hulle was slawe. En hulle was slawe van die laagste klas. Hierdie onderroeiers was nie eers werk om as huisslawe verkoop te word nie. Hulle was nie die moeite werd gehad om in die paleise van die Romeine en by die rykes van die rykstes te gaan as slawe dien nie. Hulle was net genoeg, goed genoeg, om in kettings geboei te wees, onder een skuit in te klim, een roeispan in die hande te kry, en te roei op die bevel van die skeepskaptein.
Dis 'n dienaar van Christus. As Paulus sê die geroepene moet beskou word as 'n dienaar van Christus, dan het hy dit in gedagte. Om vasgebind te wees aan Here Jesus Christus. Om oombliklik te reageer op sy bevel as hy sê om te roei. Dis 'n totaal ander prentjie as die beskouing wat vandag in die gedagtes van mense heers. Baie geroepenes en baie gemeentes het glad nie hierdie prentjie van dienaarskap in gedagte nie. Baie geroepenes reken dat hulle gedien moet word. Baie gemeentes beskou die geroepenes en die geroepenes beskou hulle self as handels moet gemakkelijk gerieflik wees en moet net reg staan vir hulle. Hulle moet die beste van die beste wees en belewe. Maar luister, lieve vriende, vandagse beskouing oor die geroepenes is totaal verwyderd van wat Paulus en wat God bedoel het in die skrif, om te sê, ons moet beskou word as 'n dienaar van Christus. 'N dienaar van Christus gaan oor absolute gehoorsaamheid, dit gaan oor absolute opoffering. Dit gaan om jou lewe weg te gee. Jy is vir jou lewe gebind aan die Here Jesus Christus. Jy staan onder sy bevel. Jy is daar om hom en hom alleen te dien. Dis waarom Paulus ook skryf in 2 Korintiërs 5 vers 9, dat hy om ywerig daarop toe lê om hom welbehaaglik te wees. En lieve vriende, as ons dink aan dienaars van Christus, dan dink ons aan die Here Jesus Christus. En dit is waarop ons dienaarskap geskoei moet wees. Matteus 20 vers 28 sê, net soos die mens, die seun van die mens die gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe as 'n losprys te gee vir baie. Die geroepene moet bereid wees om sy lewe te gee vir Christus. Die geroepene moet bereid wees om sy lewe te gee vir sy gemeente. Die geroepene moet bereid wees om sy lewe op die spel te plaas vir die redding van 'n kosbare mens. Hierdie dienaarskap gaan nie om jouself nie. Dit is wat dit is wat Paulus hier sê. Ons moet beskou word as dienaars van Christus. Ons is daar om hom te dien met ons lewe tot aan die einde van ons lewe. Daar is nie 'n ophou nie. Daar is nie 'n pensioen aan dit verbonde nie. Daar is 'n lewe totdat die Heer Jesus ons kom wegneem en ons kom beloon vir ons dienaarskap. 'N geroepene in die oog van God is 'n dienaar van Jesus Christus. Paulus gaan verder, hy sê, 'n geroepene moet beskou word as 'n bedienaar van God se verborgenhede. In die oog van God is die geroepene 'n bedienaar van die verborgenhede van God. Vers 1, so moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. Die woord vir verborgenhede is geheimenisse, mystery, soos die Engelse sê. Met ander woorde, skatte wat weggelê is, skatte wat gevind word, gevind moet word, uitgevind moet word, ontdek moet word, openbaar gestel moet word. Hierdie verborgenheid is dit wat diep weggelê is. En die woord van die Here wil sê is dat God beskou jou as iemand wat daar die diep verborgenhede moet uithaal. Jy as bedienaar is daar gestel. Dis jou fokus om dit te vind, om dit te openbaar. Die woord bedienaars wat hier gebruik word beteken letterlik huisbestuurder, selfs plaasbestuurder. Het te doen met 'n persoon wat in 'n posisie, 'n besondere posisie
bestuurspositie geplaatst is. Om die zaken van een huis, die zaken van een plaats te bestuur. En wanneer ons hier die twee betekenissen bij elkaar sit, verborgenhede, geheimenissen, bestuurder, wanneer ons dit bij elkaar sit, dan krijg je die betekenis van een geroepene in die oog van God, is een geroepene, die bestuurder, die een wat die skatte vind, ontdek, openbaar maak en uitdeel. Wat dit met bestuursvaardigheid uitdeel. En dit is precies hoe God aan ons als geroepenis dink. Dit is hoe hij ons beskou. Hij beskou ons als door hom aangesteld en in de positie geplaatst om die skatte vanuit die woord van God te vind. Door ons daarop toe te leen om te zorgen dat ons daarin graven. Om dit te vinden, te openbaar, dit uit te deel. Dit is die taak wat die Heere ons gee. Want daar is mense daar buiten wat Godse woord moet hoor. Wat die geheimenisse moet ontdek. Wat die boodskap van zaligheid en heiligmaking en redding en verlossing en die toekomstige dinge moet hoor. En moet verstaan. Je ziet, die Bijbel is baie duidelijk dat daar mensen is, en hy noem dit die natuurlijke mens, wat die dingen van God niet aanneem en verstaan niet. So, daar is baie mensen wat die woord van die Heere moet aan verklaar word, gepreek word, geopenbaar word, dat hulle kan kom deur die werking van die Heilige Geest tot een verstaan en een aanneem van die woord van die Heere. Daar is baie mense wat op hierdie oomblik dit glad nie wil aanneem, want hulle kan het glad nie verstaan nie. Maar behalwe hulle is daar baie ander ook, selfs kinders van die Heere, wat dikwels in dieselfde bootjie is, want hulle verstaan ook nie. Jy sien, daar is vandag predikers wat maar sommer net so preek, sodat mense gerusteld kan word. Zodat hulle maar net kan aangaan met die pad wat hulle het, maar hulle verstaan nie wat God van hulle verwacht nie. Hulle verstaan nie die erns van redding en van bekering en heiligmaking nie. Hulle verstaan nie die erns van dat die Heer Jesus gaan terugkom na hierdie wereld, om mense te kom haal nie. En dat daar een verskriklike oordeel wacht op mense wat verlore sou sterf nie. Dat is als kinders van die Heere, wat nie daar die diep boodskappe waarhede verstaan, die erns van dit nie. Baie mense vandag maak staat op wat gegoogeld word, wat algemeen vandag in 'n algemene klimaat aanvaarbaar is. Daarom is daar soveel geweldige verskynheid van dwaling, sit oppervlakkigheid, terwijl daar diep skatte in die woord van die Heere is, wat tot openbaring gebring moet word, om vir mense te sê, maar dit is wat God sê. Liewe geroepene, die Heere plaas mense onder ons sorg. Hy gee die woord van die Heere aan ons met sy diep waarhede, om dit uit te lig, om dit te deel, om dit openbaar te maak, dat mense dit kan lewe. Die vraag kan wees, hoe gebeur dit? Wel, ons lees van Esra in Esra 7 vers 10, want Esra het sy hart daarop gerig, hy het sy hart daarop gerig, om die wet van die Here te ondersoek en te betrag, en om Israel die insettinge en verordeninge te leer. Dis hoe God die geroepene beskou. In Nehemia se tyd lees ons in Nehemia 8 vers 9, en hulle het die boek uit die wet van God duidelik voorgelees en dit verklaar, sodat hulle verstaan het wat gelees is. Dis wat God van die geroepene verwag. Dis hoe hy ons beskou. As ons in Malachi gaan lees oor hoe God
die leviete beskou het, wat die priester aanbekleed, dan lees ons dat betrouwbare regsleer was in sy mond. Dan lees ons daar dat hy het gevrees en gebewe vir die naam en die woord van die Here. En dan lees ons dat God het om in die oog gehad, want die lippe van die priester moet kennis bewaar. En uit sy mond word onderrig gesoek, want hy is 'n boodskapper van die Here van die leerskare. Dis hoe God die geroepene beskou. As 'n persoon wat betroubare regsleer in sy mond het, en wat om daarop toelee om die woord van die Here te openbaar. Daarom dat Paulus skryf in 1 Timoteus 2 vers 15, lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat om nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Daar is vandag baie denke oor wat en hoe 'n geroepene moet wees. Maar wat God sê is wat het is en wat het moet wees. Een dienaar van Jesus Christus en een bedienaar van die verborgenhede van God. Maar dan in die laaste plek in die oog van God, die geroepene moet getrou bevind word. Oor alles wat gesê is, oor alles wat die Here deur die pen van Paulus dat opteken het in die boek van Titus en Timoteus, oor alles, jou taak, jou verantwoordelikhede, jou werk, jou lewe, skryf in vers 2 en verder word van die bedienaars vereis dat hulle getrou bevind moet word. My liewe vriende, medegeroepene, dit is die hoogste en die vernaamste vereiste. Dit is die gemeenskaplike dele tussen alles wat hier gesê word as dienaar van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. In die oog van God moet jy getrou bevind word. Jy sien, as mense of soos Paulus dit hier stel, julle op 'n regbank, menslike regbank, dan moet oordeel. As hulle dan moet oordeel, dan moet dit hierop uitkom. Na alles wat ons gesê het en beoordeel het, daardie man, daardie vrou is getrou. Dis wat ons bevind het. Maar nou sê hy, die beslissing van mense tel nie veel nie. Die bevinding van God as geroepene, dis wat tel. Want ons lees hier so dat hy sê, aan die einde sal sy lewe voor God geweet word. En dis dan hy wat, wanneer die verborgde dinge oopgemaak word, en die bedoelinge van die hart geopenbaar moet word, die beslissing, die finale beslissing sal stel. En hy sê, dat dit is wat vir hom tel. En soos hy hier skryf, hy dit op hom en Apollos van toepassing gemaak en al sy medewerkers, dat aan die einde van alles, dat die Here sal sê, Paulus, Apollos, al die geroepenes, julle was getrou. Dis God se hoogste vereiste. Ek sê weer, daar's baie vereistes wat te doen het met ons werk, ons aard, ons karakter, ons lewenswandel, ons pligte, ons verantwoordelikhede. Gaan lees dit maar in die woord van die Here. Maar wat God vra oor alles is getrouheid. Getrouheid in jou dienaarskap. Getrouheid in jou roeping, getrouheid in jou taak, getrouheid in jou boodskap, getrouheid in jou bestudering van die woord, getrouheid teenoor jou kerk, getrouheid teenoor jou mense, getrouheid teenoor jou gemeente, getrouheid teenoor die leerstellings wat jy veronderstel is om te verkondig, om getrou te wees, dis wat God vra. In die lewe het ek self baie mense geken wat getrou was tot aan die einde. Ook in Springs gemeente was, het ek daar die kerkraad daar gesien. Ons het hulle sommer die groot vyf genoem.
Hierdie mens het skofte, het ure gewerk, lang ure, in die trein, in die kajuit van die trein, op die spoorweg te rij, lang ure. Maar hulle het die dienste gemis nie, hulle het die bidure gemis nie, hulle het alles so uitgewerk, dat hulle net kan betyds wees, want hulle het hier die motto in die lewe gehad, ons wil en sal getrou wees. En ek onthou my eie pa, het by geleentheid vir my gesê, daar is baie mense wat baie meer dinge en beter dinge kan doen as hy. Maar as een ding wat hy kan doen en sal doen, tot aan die einde van sy lewe, en dit is om getrou te wees. En hy was getrou. Toe hy gesterf het op 87 jaar, daar die nag, het hy gesterf sondag nag, was hy daar die ochend en aand nog in die kerk. Getrou, getrou tot die dood toe. Reg deur die skrif vind ons hierdie vereiste. Dit is waarom Paulus sê, ek dank hom wat my krag gegee het, Christus Jesus onze Here, dat hy my getrou geag het en in die bediening gestel het. 1 Timoteus 1 vers 12, getrou geag. Daniel, daar was klomp aanklagte teen hom, maar Daniel 6 vers 5 sê, hy het getrou gehandel in alles sonder enige nalatigheid. En weet jy, liewe vriende, aan die einde van ons lewens, op die ou einde, leef ons om te hoor wat in Lukas 19 vers 17 staan, waarin daarin vir ons getel word van die huisheer wat weg was op reis, en vir sy diensknegte ponde gegee het, en toe hy terugkom rekenskap geëis het, en van hierdie ouens gedink het dat, ach, hy gaan nie meer terugkom nie, of hy was nie so ernstig geweest oor dit nie, en dit gaan verkoos het, leef ons vandaar die woorde wat hy vir hulle gesê het, wat wel sy woord ernstig opgeneem het, Lukas 19 vers 17, mooi so goeie diensknegt, omdat jy die minste getrou gewees het, moet jy gesag hê oor diensdeure, in die minste getrou. Dit, my liewe vriende, liewe geroepenis, is wat God van ons verwag. Dis wat die Here van sy geroepenis verwag. Dit is wat 'n gemeente van sy geroepenis behoort te verwag. En dit is hoe die Here ons beskou. Om getrou te wees. Dood eenvoudig, in alles getrou te wees. Mag die Here vir u en vir my as geroepenis die genade gee om getrou te wees. Mag die Here vir iemand wat getrou in sy of haar lewe en bediening is, oproep om te sê, maar die Here wil jou ook getrou ag om in die bediening te stel, om aan te meld vir hierdie voortreffelike werk. Van 'n bedienaar van die Here word verwag om 'n diensknegt van Jesus Christus te wees, om die verborgenhede van Gods woord, om daarin te delf, dit te vind, dit te soek, dit te openbaar, dit te deel, en om in dit alles voor God en voor mens getrou te wees. Amen. Kom ons bid ons. Hemelse Vader, ons buig ons hart en ons lewens voor U. Ons is U geroepenis, en ons is U kinders, en U het ons aangestel. U het ons geroep met 'n heilige roeping, en U het ons geroep om 'n dienaar en 'n diensknegt van Jesus Christus te wees, om 'n onderroeier te wees wat reageer op die bevel van die meester. U het ons getaak om die verborgenhede van Gods woord te vind, daarin te delf, sodat dit gedeel kan word aan 'n skare mense daar buite. Mense in hulle verlorenheid, mense in hulle soeke na die waarheid,
mense in hulle soeke na saligheid, na ewige heil. Mense in hulle soeke na sin en bestaan en doel in hulle lewe. Help ons Heer om daarin getrou te wees, dat ons deur God getrou bevind sal word. Help ons as gemeentes om te bid vir geroepenis, dat hulle getrou sal wees, en dat hulle self getrou sal wees, om ook diensknegte van Jesus te wees, en dat hulle ook getrou sal wees in die take van verantwoordelikheid, waartoe God ons elke een roep. Here, U kry die eer, die dank en aanbidding, om Jesus ontwil. Amen. Baie dankie liewe vriende, ons gaan nou saam sing nie, maar ons gaan nou vandag, mag die Here vir ons elkeen baie besonderlik ook kom seën, en ook met die ete wat voorbereid is. Kom ek gaan vra dat ons allemaal gaan staan, dan met die seën van die Here is. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Hemelse Vader, en die trou opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u in en elk. Amen. Dit is vir ons 'n voorreg as gemeente om dan saam met julle te bid vir die pad vorentoe, dat die Here julle sal gebruik, dat die Here julle sal toerus op die bediening wat vir julle wag. Maar nou wil ek in antwoord en 'n stelling maak. Ek wil sê in antwoord op Dominee Heerg se preek. En ek wil sê, ek kan my nie laat intimideer nie. Nou, ek sê nou nie, die boodskap intimideer my nie. Maar ek praat nou juist oor die omstandighede van hierdie jaar. COVID-inperkinge en alles. Dis juist finansiële redes om nie te kon gedoen het wat 'n gemeente moet doen nie. Jy verstaan nou wat ek sê. So ek laat my nie intimideer deur omstandighede, deur gebeure, deur ekonomie, deur alles, om nou verskoning te maak van, ek kan nie hierdie jaar gemeente wees nie. En ons kan nie nou doen wat ons moet doen as gemeente nie. En ek sê dit nou juist vir julle as studente. Dis maklik om hier in die kweeskool te sit en hier nie 'n kerkraad te hê nie. Maar dan kom ek daar buite in die gemeente, ek's alleen met 'n kerkraad en daai kerkraad kyk vas in dooie syfers. En daai kerkraad sê vir my, ons kan nie hierdie jaar iets doen nie. Ons kan nie hierdie jaar iets aanpak nie. Daarom sê ek in antwoord op Dominee Heerg se boodskap, ek kan my nie laat intimideer nie. Ek moet maniere vind as geroepene, om die wil van die Here uit te leef, om nog steeds kerk te wees, om nog steeds gemeente te wees, want as ek dit nie doen nie, is ek hier gemeente nie, is ek en jy nie getrou in ons roeping nie. Ek as geroepene, wat in 'n gemeente sit, kan nie my werksomstandighede gebruik om te sê, Here, ek kan nie die wil doen nie. Ek kan nie die Here vir die Here gaan sê nie. So ongeag wat ook al, ek wil sê, en dis wat ek uit probeer leef elke dag, ek kan my nie laat intimideer nie. So maak nie saak van die verskonings nie, ek moet oplossings vind. En ek moet die roeping van die Here, ek moet Dominee Heerg se boodskap, ek moet getrou wees. En dis die uitdaging vir ons as geroepenes, en ek wil ook sê, dis die uitdaging vir ons as gemeentes, sodat ons gemeente kan wees, sodat ons kerk kan wees, moet ons getrou wees. En ek wil sê weer, ek kan my nie laat intimideer nie. So, ek is baie bly, ek het 'n vrou getrou wat haar nie laat intimideer nie. So, dit wat ons vandag vir julle gebring het, is uit die hart van die CVV van ons gemeente. In hierdie moeilike jaar, met al die verskonings en alles, het ons het voor die tyd begin, dit het gebeur, ons het gesê, ons gaan dit nog steeds doen. Want ons het die woord van die Here gehoor, ons het dit geglo, en ons het dit op ons harte gevind om dit te doen. So, ek is baie bly, my vrou het 'n baie sterk regterhand ook, Elmarie, wat hy help en al die idees wat hy het om dit tot uitvoering te bring vir ons. So dis werklik waar vandag vir ons 'n voorreg om dan so julle te kom bederf. Die CVV het in hulle vergadering vir vrouens gevra, wie wil 'n gesin op kweekskool aanneem? Wie wil hierdie jaar vir hulle bid? En wie wil hulle dan so, omdat dit 'n kweekskool sondag is, wie wil hulle daai sondag dan bederf in ons gemeente? Nou tussen hierdie planne moes dit maar verander en alles, intussen is ons nou hier by julle, maar ons het voortgegaan daarmee. Van julle het deur die loop van die jaar het julle baie persente gekry, van julle bietjie minder gekry, maar ons gemeente het toe bo verbasing met die uitdagings wat daar is, net met die initiering, met die aanmoediging,
het hulle deur die jaar ook geskenk gestuur wat nie eintlik in die begin die bedoeling was nie. Maar hulle was getrou gewees. En daarom wil ek sê, ek kan nie laat goeders COVID-19 en wat 'n probleem al ook al is, my gemeente verhoed om gemeente te wees nie. My gemeente moet gemeente wees. En is my en jou roeping. Dis waarvoor ons ja gesê het. So, hoef jy elk verder het jou? Lucinda en Jelmarie? Dit is van die hart van ons gemeente af, uit verskillende gesinne uit wat vir julle gebid het, wat vir julle pakkies opgemaak het, daarom lyk elkeen omtrent anders dit, die inhoud is anders, ek is hier en daar weet ek nou van wat is van die pakkies, wat's binnenin. Maar vriende, ek wil amper sê, maak my werk wat makkeliker volgende jaar, as ons weer die gemeente aanmoedig vir iets, sê dankie, stuur een briefie, wat ook al, dat ons dan so vir hulle ook dan kan dit terugvoer en gee, en dat hulle ook kan sien vir wie het hulle gebid. Maar ons begin by die prinsipaal. Die prinsipaal het op sy briefie geskryf, hy hou van rooi. So, ek gaan nie alles sê nie, maar die tannie wat vir hom gebid het, vir hulle gesin gebid het, en hy gesê, wat gee sy vir hom? Toe sê ek, tannie Marie, geef hom een speedo, wat afdruk van lifesaver, maar bloedrooi, hy sal dit wat leeg. So daar doen die heer gerus een pakkies. Baie dankie. Baie dankie. Julle sin is apart. Ek vir jou drukkie met die vader. Dis kan die Marie lok. Ek gaat ook een drukkie krijg. Misschien word ons rooi. Mooi. Dan die visie principaal sal ons volgende vraag. Doe die Gerard. Mevrou. Hier is een besonder geskenk wat box wat hulle gemaakt het. Hulle het met laserkatting nou een foto gevat en het op die box opgesit. Maar vir my is dit besonder, toe die Gerard sê, Blaise, wou nie opgekom het. So, die wees niks nie. Doe die hump jylle? Die kost is alle kost is moeder. Een zwaar pakkie. Doe geen kop van met onder, hy is zwaar. Baie dankie. Seker vol botte, baie dankie. Ek hoop so die naam is, in elke pakkie is een naam, wie vir julle gebid het. So as julle wil dankie sê, kan julle sommer net vir my boodskapie stuur en ek stuur het vir hulle aan. Maar hulle wil sien wie dit is, so dis ek om ons foto's neem. Kijk nie, as dat koevertje in is, dis nie net een briefie, daar is baie keer geld ook in die koevertje, so. Doemie Daniel, ek het hierdie boks binnen gesien. Jou kinders, ne, gaan jou moeg maak. Maar gelukkig, die dame wat dit vir julle gedoen het, het ook 2 sientjes. So, hier is speciaal vir julle iets in. Met batterijen. Sy vir hulle gaan gesien. Hulle het vir hulle gaan gesien te koop vir die sientjes. En toe speel haar kinders met dit en toe moet sy weer gaan nuwe koop. Ja. Wil die vierde jaar nie kom nie? Neem maar vrymoedigheid. Al die vierde jaar? Ga laat in gesien. Ons gaan net die pakkie nou optel van die kant af. Dit was... Daar is een naam op. Die eerste van die vierde jaar sit sy baie wat iets binnen in vir volgende jaar. Enjoys. Dit is hier allemaal so. Van die naam net die dit vierde gesteerd is. Maar sy sê dit was nogal lekker om vir 'n man te shop. So ek het nie wat sy huis is.
Derde jaar? Zelda, jullie is wel. Hier is bijzonder. Elmer heeft voor jullie gebid. Dus ja, ik heb een je moet een licht binnen in sit, dat is geen probleem. Het is echt beautiful. En dan man sê daarachter is Lee, dit is my vieze voorzitter. Kijk dan van mijn mama. Hulle is die klein, mag groot gif. Die van jullie wat my ken, weet ek is bietjie te maandie as ek op. So ek het vir hulle gesê, as jullie nie kan nie, dan moet jullie nie vir een student bid nie. So ek het vir hulle bedrag gegeen, dan mag niks minder as dit se waarde binnen in wees, nie so. Dit is ons visievoorzitter, kan die hantie. Sy is met liefde, jylle weet, jylle het genoeg pakjes gekryk, dat jylle weet het kom met liefde. Ons weer in die voortrek, en ons het iets Tanny, ek mag het wel sê, Tanny nie maar as Elsa die wat vreeg. Baie dankie, goed. Tweede jaars? Tweede jaars. Die jong verloofde pare? Nadine. Al die verloofde pare. Die jong verloofde? Ja, die pare. Je weet het, wat ik wil zeggen. Die is weer die tweede pas. Colin, ek denk die was een muis. Hy kom kyk wat al binnen is. Colin, ek weet wat al binnen is. Colin, en dan die Jana. Jana. Is dat eet? Ja. Was hy? Was hy, was hy? Ja. Dit was dan nie so die jaar. Jy heb alle moes erg in jou hand gesit het. Waar dat ek in die huid spreek. Ja, net om het iets aan te doen. Oké, eerste jaar. Eerste jaar? Nou van die pakjes die volgens nou een dag gegeen om het hier te kry, want ek het dit die versiering op om het spreek dit was eigenlijk een boxproject, so hierdie mense het het draag ter harte geneem en hom mooi gemaakt. Dit is dan die Marianne. Dit is dan die Lena. Enjoys. Dit is Tani Frida. Ja, dat is jong. Lekker, Tani Renai hou van de daar. Dit is Tani Renai. Sy het die dokter gesê, sy het die ziens. Nee, die is aan het Tani. Dit is Renai van Seil. Goed. Zandra. Zandra, dit is al dat, dit is met dienste Tani. Mooi, dankie. Frederik. Frederik, gaat die? Ek het jou gebid. Dit was ons voorreg en dit was lekker en namens die gemeente is daar by julle tafel waar julle sit, ek het gaan kyk, so julle moet gaan sit waar julle sit, anders te kry julle. Daar is vir julle nog iets namens die gemeente by julle tafels. So ek hoop julle geniet dit. Dankie julle. Wacht ek van, wacht ek van.
namens die docenten en die studenten wil ons echt baie baie dankie sê dat jy aan ons dink en dat jy al die moeite gedoen het om vir ons geskenkie te gee. En ons waardeer het regtig opreg. Ons wil dankie.